Ons gaan vanmorgen met ons reeks. Ek het laas week begin met die reeks. En die reeks se naam is Dit is dit. As jy iets gewon het, waaroor gaan dit? Wat is die lewe? Wat is die antwoorde? Dit is dit. Nou die verlede week het ons gekyk, wat is dit? Is om God lief te hê en dat God vir ons lief is. Nou ek gaan nou 'n bietjie weer aanhou raak, maar ek wil jou tog uitnooi. As jy nie laas week hier was, jy gaan kyk dit tog op YouTube. Om te hoor wat dit beteken maar te hoor dat ons God moet lief hê en hy ons lief het. Die Bybel sê hy het ons eerste lief gehad en daarom het ons lief. So gaan kyk dit gerus en vanmôre gaan ons praat oor om jouself lief te hê. Nou daar's drie goed wat Jesus en dis die kern van ons reeks wat Jesus aan die jong man genoem het wat hy vir hom gevra het. Jesus, wat is dit om dat ek die koninkryk van God moet werk? Jy sê eers dit jy moet jou God lief hê. En dan moet jy jouself lief hê, want jy kan nie ander lief hê as jy nie jouself lief hê. So volgende week gaan ons kyk oor hoe moet ek my naaste lief hê? Nou vanmôre is 'n moeilike een, want ongeag jou ouderdom, ongeag wie jy is, is daar tog goed in ons lewens wat ons moet ontdek. Is daar tog goed wat ek nie van myself ken nie. En dit begaan nog hier in die koeie geboor, jou net na sekere punte toe vat, dat jy moet sien wat God wil hê, ons van homself moet ontdek en moet leef. Nou as jy jou Bybel saam met jou het, dan kan jy saam met my draai, na Galasiërs 5 vers 14. En ek gaan vir jou 'n nuwe vertaling uitlees, so lees hom maar saam in jou vertaling, en dan hoor jy wat sê hy daar. Hy sê, want die boodskap van God se wette is, jy moet lief wees vir jou naaste, soos jy lief is vir jouself. Dan gaan ons op vers 16 toe. Ek sê vir julle, die Heilige Gees moet julle lewens regeer, dan sal julle nie die slegte dinge doen, wat mense graag doen nie. Want die slegte dinge binne in julle harte wil altyd iets anders sê, en die Heilige Gees wil iets anders sê, as wat die slegte dinge in julle harte wil. Hulle is altyd teen mekaar. Daarom kan julle nie die dinge doen, wat julle self wil doen. En as die Heilige Gees julle lewens regeer, dan regeer die wette nie meer oor julle. Tot sover. Hier kom hierdie gedeelte en vat saam wat Jesus en die profete gepraat het en wat die kern regdeur die Bybel is. En dit is jy kan dit gesien in Levitikus 19 vers 18. Jy moet die Here jou God eerste lief hê en jy moet jou naaste soos jouself lief hê. Maar as jy gaan kyk na Levitikus 19 en jy gaan lees daai hele gedeelte, dan maak die hele gedeelte nie vir jou eintlik lekker sin, want waar praat hy van goed soos jy mag nie gate in jou oë hê. Wie van julle het nie gate in jou oë nie? Al die dames. Jy het nie gate in jou oë. Nou jy daar klipsel. Ja. Maar wie is daar dames? Okay, jy's 'n uitsonder. Dis is reg. Jy's nie hier wat ons vanmorgen praat. Maar wie is dit? En gaat het. En dan praat hy van, jy mag nie tattoos op hê nie. En dan is baie interessant wat hy sê, is, jy mag nie sy en katoen klere saamdra. Ek dink ek het ook al sy en katoen is. En ek dink hy sê, hoop ek of iets het by my. En dan gaan hy verder, dan sê, as jy nou een land het, as jy nou een boer is, dan mag jy nou nie koren en ander gewasse meng op dieselfde land. So hierdie hele gedeelte maak nie vir mense lekker sin nie. Dis half of wat op 'n ander wêreld geskryf is. Maar dan kom hy en dan sien Paulus hierdie hele iets raak. En dit is oor die liefde. Dat God ons lief het. Dat die belangrikste ding van die lewe om regtig waar lewe te kan hê, om lewe te kan ervaar, is om lief te hê.
So alles in hierdie lewe moet daar 'n geurtjie van liefde by wees. So as jy in verhouding staan, dit val in dinge waar jy in kommunikasie en so met mense is, moet daar liefde by wees. Ja, want dis moeilik. Want ons almal, dis partykie moeilik om vir daai ou wat jou net so irriteer, lief te hê. Dis partykie moeilik vir daai een persoon wat jou seer gemaak het, lief te hê. Maar dan kom die Bybel en sê, die kern van alles, ongeag hoe moeilik dit is, is om lief te hê. Maar nou, ons kan nie lief hê as ons nie God ken. So ons moet op 'n plek kom en ons om God werklik waar liefde kan hê, moet ons hom eers leer ken. So met mense. Maar so moet ons by God in geskakel word en hom leer ken. Om werklik waar liefde. En dit laat my partykie wonder oor hoekom mense nie meer vandag vir God en al sy goed wat daar by hom kerk, uitgaan en al die goed, so lief het. Dis omdat ons om nie ken. Dis omdat ons nie moeite doen om werklik waar om te ken. En as die mens dink aan Moses, jy weet, Moses was die ou wat die Israeliete uitgelei het daar in Egipte land het. En so het hy die 10 plaae gesien. So het hy gesien wat God gedoen het by die dooie see. So het hy God ervaar op die berg. En dit is hy afgekom het. Daar was nie 'n ou wat God so leer ken het soos wat Moses vir God ken. Maar dan gaan hy na kom en dan sê ek weet julle wat. Dan sê ek vir julle, nee, maar dit is nie genoeg nie. Ek het nou alles gesien van hom. Jy weet dit is baie keer waar ons as mense in kerk baie keer stop en dit is by die krag. Ons wil net die krag sien. En gaan net na kerk toe waar dinge gebeur. En so stop ons daar by, ons kom nie werklik waar by die liefdesverhouding met God in nie. Maar dan kom Moses en sê, Here, ek het dit alles gesien. Maar ek ken nie nog. Ek wil dit sien. Die Bybel vertel vir ons hierdie storie waar hy in die skeur ingaan. En God verby hom probeer. En weet julle wat roep hy? Geset! Nou, moet ek dit probeer vir my gesê nie hoor. Is die Hebreëse woord vir God die eerde. Hy het iets ontdek, nou is dit nou vertaal wat hy Grieks doen wat hy daar uitroep is. Agapai! Julle, nou het ek die lief. Nou verstaan. Baie keer wil ons hierdie soort van verhouding en liefde wat God vir ons het, wil ons met ander mense toepas. Maar ons moet eers begin om hierdie liefde van God wat uit sy binneste uit is, in ons binneste te laat projekteer. Nou hoekom moet ons, hoekom moet ek myself lief hê? Jy weet nog hoe ons onsself moet lief hê. Dit is iets baie moeilik want ons is nie gemaklik baie keer met onsself en ek kan nou by jou uitkom hoekom ons nie gemaklik is met onsself nie. Is wanneer ons onsself lief het, kan God dan eers ons ten volle gebruik en lei. Hoor wat ek vir Moses sê. Eers wanneer jy jouself lief het, is wanneer God ons dan ten volle kan gebruik en lei. Want jy sien, as ek nie myself lief het, is ek nie myself. Wie lei God dan? Dis met ons eerste twee, wat ek moet neem. Ook met myself, ons selfliefde, is om myself te leer ken. Selfkennis is natuurlik 'n baie
'n ding wat in die filosofie voorkom, by die sielkunde, selfs by alle godsdienste, maar selfs Jesus het baie gepraat oor selfliefde. En dan kom julle kyk vir Thomas en dan Thomas sê hulle is nou ook in die evangelie. Dit is net interessant wat hy daar skryf. Want hy sê Jesus gesê, hy sê Jesus het gesê, as jy weet dat jy iets weet en jy ken nie jouself nie, dan weet jy niks nie. In ander woorde, wat hy daar sê is, jy kan soveel kennis hê van computers wat ek nie weet. Jy kan soveel kennis hê van jou werk. Jy kan soveel kennis hê van mense en selfs van jouself. Maar as jy dit jouself lief het, dan weet jy niks. En dis die eerste regte stap is om te gaan jouself lief te leer. Nou maar, om jouself te leer ken. Maar dit is nie om jouself, soos ons baie keer vir God maak, as 'n opwek te wil studeer en analiseer. Nee. Maar dan begin ons onsself en God in 'n boksie te sit. Nee, dis nie wat hy sê. Hy sê, gaan en ken jouself sodat God met jou iets kan doen. Nou, ek wil by jou twee pole uitbring oor wat ons onsself is. Een van die twee pole bevind jy jouself in God. En die eerste een is Jesaja. Jesaja kom en hy sê, hy bevind hom op hierdie gebied van, ag Here, ek is my armsalige in U. Ag, sien tog net vir my hoe. En wat sê Jesaja 6:5? Sien my. Ag Here, ek is verlore. Want ek is 'n man omring van lippe en woon onder 'n volk wat omring van lippe is. Want my oë het die koning die Here van die lewens kon sien. Hy sê Here, U is so groot. U is so wonderlik. En kyk na my. Ag, ek is maar net Jesaja. Maar dan kry jy die ander pool. En dit is Dawid, Psalm 139:14. Hy sê, ek loof U, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke en my siel weet dit al te goed. Hy sê, Heer, ek weet ek is 'n goeie. Ek is 'n wonderlik. As ek myself in die spieël kyk, is ek 'n wonderlik. Is Dawid beter as Jesaja? Nee, want ons weet dat hy daar ander goed aangevang het. Nee. So het ons nou te doen met hierdie twee pole. Die een pool waar ek in 'n toestand is van, Here, ek weet, ek kan dit so doen. Ek is in hierdie toestand van, ek kan myself nie help nie. Dan kry jy die ander pool van, waar Dawid, ek is so wonderlik, ek kan dit doen. Die Bybel maak dit so baie deel, en daai gedeelte wat ons gelees het vanmôre, in die Engels en die Message sê, be your true self. So met ander woorde, nou wat hy sê is, daar's 'n vals selfbeeld. Wow. Nou die Bybel is baie duidelik, hy sê, die nuwe mens, wanneer ek en jy met God versoen word, is die ware self. Dit is wat Petrus kom en hy sê, dit is die diepste verhouding wat jy met God het. Paulus kom en hy sê in Korintiërs 6:17, dat ons een gees met hom moet wees, net op 'n ander manier. Dis die ware self. Maar dan kom die Bybel en wat is die valse self? Valse self is hierdie self van my, wat vlees is. Dis hierdie groep wat ek nie wat gaan hou om te doen. Paulus kom en hy sê in Romeine 7, hy sê, dis juist hierso waar ek en jy ons so baie keer struggles het. Die goed wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die goed wat ek so graag wil doen, ag, die goed wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Maar die goed wat ek so graag wil doen, dit doen ek nie.
So sit hier so met hierdie heeltyd 'n botsing, heeltyd 'n gestry met mekaar, die goeie en die slegte. En ons het nou maar so groot geword van in die kerk dat ons nie die slegte moet sê raak sien as dit lê. Jy moet myne leer. En so kom ons en ons haak ons self sit ons self in so 'n toestand dat baie keer doen ons goed wat ons nie wil doen nie, dan voel ons so skuldig omdat ek die goed wat ek moet doen nie kan doen nie. En ek is rampsalig soos Jesaja en ek kyk voor die Here, ek vergewe my nie, want ek het hierdie stupid gedagte gevang. En so sit ons die hele tyd in 'n botsing met mekaar, met myself. En die geheim is, mense, dit is, om die vlees te werk, moet daar eers iets gebeur by die lewe. En dit is, het jy geweet, al twee, hierdie twee pole, is teenwoordig in jou lewe. Dit is goed in jou, maar dit is ook goed wat jy doen, wat jy nie van my stel is om te doen. Nou, hoe maak ek met hierdie goed? Want jy sien baie keer, om hierdie goed te verby, sit ons maskers op. Want ek sit 'n masker op, so dat ek kan volbaar kan wees vir die samelewe waar ek in beweeg, sit ek 'n masker op, so dat baie mense my sien, hulle my net in die boksie sien. Maar ek weet by myself, ek is nie myself. En ek is die hele tyd in 'n stryd met myself, en ek kan nie net vorentoe gaan nie, ek kan nie uitheer wat God in my lewe gesit het nie, want ek loop die hele dag met 'n masker op, want ek wens vir my in die boksie wil doen. Wat maak jy? Het God gesê, ons moet hierdie vrees net afsny. Paulus kom en hy sê, jy kan drie soorte mense. Ek wil ek af jy sê. Hy sê, jy kan eersens die natuurlike, dit die mens, wat net gefokus is, op die goed wat hy kan sien, voel en ervaar. As ek dit nie kan voel nie, as ek dit nie kan sien nie, dan gloe ek net nie. Hy sê, dan kan jy die volgende. Jy kan dit al lees in die Korintiërs 2:14. Is die persoon wat die vleeslike mens is. Hy sê, dis hierdie soort mens wat in die geestelike raak sien. Hy gloe in sienbare, maar hy glo ook in die onsienbare. Maar hy wys sy lewe net by die onsienbare. En ek wil ook sê, dit is daai tipe ou wat homself sou toesluit in sy binnekamer, in sy klooster. En nie met die buitewêreld om aanraak te kom wat hy wil net in konneksie met God wees. En sodra iets gebeur in sy lewe wat nie inpas by die raamwerk van dan was die hele wereld. En dan, maar as jy na hierdie twee mense gaan kyk, dan sal jy sien, al twee hierdie soort van mense, as jy so aangaan, dan loop het einde om op die rotse te doen. Maar dan kom hy, dan sê, daar is die derde mens. Dis die Jesus. Dis die mens, wat die balans gevind het, tussen die fisiese, die sienbare, hoe kom my my kind het hier? Jy moet bewus wees wat in jou lewe aangaan. Die goed, want God het goed in jou lewe ingesit, want jy daarmee kom die werk en jy is jou gawes in jou lewe. Maar ook vir jou moet ons bewus wees van die foute in ons lewe. Moenie weg uitloop van jou foute nie. Dis wat ons baie keer in die
sal dit weggaan. Maar ek het nie vir jou vermoe, dit gaan nie weg nie. Hoe is waar jy hart oor, wat op het achternaam? Wat maak jy dan? Dit is die geheim. Ek moet het sien. Nou kom, Jesus, en hy sê, as jy nie jou kruis opneem, en jouself verloor nie, dan kan jy nie kom. Beteken dit, ek moet skoene vriend nie, en wat is wat? Daar is hy, jy ken nog van hy nie. Wat ek dit voor? Om gister te wees. Iedere dag is ek lief van myself, die andere dag wil ek myself haat. Is dit wat God van my verbang het wil hee? Wat jy dan sê is, herken jou foute, sodra jy jou foute sien, dit wat die misheid is, dit kan jy dan vat, en aan die kruis gaan vastmaal, en het sê, Heer, hier is my foute, maar ek sit het in die kruis vast, ek spyker het vast, so dat ek nie hoef daarmee te werk nie, maar dat dit wat die Heilige Geest wil hê, ek moet doen, hy het wat jy my sal doen. Dus, moet ek op een plek kom, waar ek my ware self kan wees. Ek moet dit wat ek werkelijk waar is, dit word. Want jy sien so dat wanneer ek dit word, is op plek waar God my kan gebruik. God het speciale goed wat uniek is, in jou gezin, maak nie saak hoe jou ouderdom, maak nie saak jou haarkleur is, maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak jou achtergrond nie, God het een plan daarmee gehad, en jou uniek gemaakt, en ek en jy moet op een plek kom waar ons een masker is, en ons van ons gezicht afval, en ons self begin en kyk, en op al manier, ons ware self kan ontdek, is dat begin het te sien, en te luister, en te ervaar, hoe ek myself inleef. Terug te staan, en te kyk, hoe lyk my lewe? Te luister, wat spoeg my lewe my aan? So dat ek op een plek kan kom, waar God sê, soos wat jy is, wat weet jy wat? Soos wat jy is, het God jou. Nie daar die masker. Maar baie keer kom ons op een plek en ons misleid ons self. En sê, ja, as het bleef. Ek het myself nie. Ek weet wat my liefde wat. Want jy sê jy, ek leef in Korintiërs 13. Al moet jy my op een brandstapel gaan sit, ek sal sterf van liefde. Is dit? Gaan dink ek ek hier weer moet. Want die liefde wat jy dan jyself op een brandstapel gaan sit, is die selfliefde, die selfsugtige liefde, om jyself op een pedelstil te sit, so dat jy aanvaardbaar kan wees vir die wereld. So van dit mooi, wat is so het liefde? Jou leven. Galasië 6 sê, dat die mens een tydelike ontdekking en een verkenningstof moet onderneem, om uit te vind wie jy regtig is. Jy moet op een journey gaan, om te sien, Heer, is ek besig met een valse selfbeeld. Is ek besig om myself weg te haten? Is ek besig om een valse liefde te handhaaf? Tegen om myself, maar tegen om ander mense en tegen om God, omdat ek nie myself nie beheer. Is ek besig om myself te haat, omdat ek nie is wat dit moet wees.
Father, I confess me. I love you. I'm more than this morning. That's what boy I say, yeah, not genoeg. And then I can't hide you. And I saw. Nou genoeg het ek 'n masker op my gesig gehad, by iemand anders dit, wat ek eintlik nie gesien het. Nou genoeg jy het ek 'n valse liefde op jou dryf, wat nie van u is. Ek kom vanmôre na u toe, en ek kom sit vir u. Heilige Gees, lei my, leer my, om te leef, soos wat u wil leef. Maar die beeld wat ons dra, Jesus Christus in ons, laat ons daarna dankie vir die kruis van Jesus gesterf het vir my, want as al ek die enigste een was die op die aarde, glo ek vanmôre Here dat u vir my gesterf sou sterf. En ek dankie daarvoor. En Jesus. Amen.